Het is heerlijke lente, die winter is voorbij. En ons verf ons vingers groen bij die Institute of Culinary Arts net buiten Stellenbosch. Ja, om die lente te vier gaan ons vandaag de tuinmaaksessie begin door sommer 2 citrusboompies te plant. En wat is nou varser of vrolijker als so'n lemmekieboompie? Ja, vandaag se lemmekieboom gaan ons in een pot plant wat nou reeds gevul is met goede potgrond. Belangrijk, maak altijd zeker als goede draineringsgaten onder. En dan wat nou lekker is van een pot, is dat jij in een klein spasie nog steeds vrachten voor lemmekies kan plek. Hoe groot moet die pot omtrent wees? Weet je, Wiki, dis belangrijk dat een mens ten minste sê so 50 by 50 centimeter grote pot moet gebruiken. Als die pot te klein is, gaan je baie meer water moet gee en sy baie meer moet kos gee. So geef hem genoeg spasie dat hij lekker kan groeien. Als we die boompie uithaal, is het regtig belangrijk om voorzichtig te werken. Dat hierdie grond om je wortels behouden blijft. So moet nie die wortels losmaak nie. Plaas hem voorzichtig in. En dan gaan ek nou in plaas van beenmeel sommer een lekker organische miststof vat en dit bysit. Hulle hou van baie stikstof, baie potassium. En ek is seker af en het gaan hierdie lemmekie een goeie opstoot gee. Druk hem lekker stijf vast. En dan is je boompie daar. Willie, dit lyk goed, maar ek is seker jy het my nie vir net die laventel laat dra nie. Laventel bly maar net 'n staatmaker in enige organiese tuin. En hier gaan ek dit nou om die pot sit, sodat hy nou weer sy ding kan doen vir die lemmekieboom. Citrus is nogal geneig om witvlieg te kry en dan ook luise. En dit is waarvoor daai laventel regtig baie gaan help om dit weg te kry. Sê, volgende gaan ons 'n kumquatboom plant. Nee, wag 'n bietjie, Wiki, ons is nog nie klaar nie. Onthou, as ons klaar geplant het, altyd goed deeglik nat maak, né? Goed, nou gaan ons 'n kumquatboom plant. Jy kan hom soos ander citrus oral en enige tyd van die jaar plant, behalwe wintertyd in ryp areas. Die een is 'n goeie snoeiboom en bedank jou laatwinter met geel vruggies. Nou ja, hier is ons kumquatboompie klaar in. Ek gaan net 'n groot handvol van hierdie organiese miststof weer bygooi. Die kumquat het 'n kleiner pot nodig omdat dit 'n kleiner citrus is en hy gaan in hierdie pot net so maklik dra soos wat die lemmekie hooplik gaan doen. Na die organiese miststof kort en dan nog so klein bietjie potgrond, maak altyd seker dat die wortels regtig goed bedek is met grond. Druk dit styf vas en dan kan hy begin groei. Die boom is eintlik op 'n strategiese goeie plek geplant want hier's baie laventel om hom. Ja, en de verdere goede pasmaat is dan ons petunias, wat die eenjarige plantje is. Ideaal voor die zomer. Lekker kleurvol en ek is seker af van hulle gaan ook hulle ding doen in die pot. Een citrusboom en een pot is nogal een duur aankoopie. Hoe verseker jy dat jou plant nie doodgaan? Ja, onthou, citrus is regtig lief vir genoeg water. So in een pot is het belangrijk dat je in die zomer ten minste 10 liter water elke tweede dag gee. En onthou, goede drainering. Een pot is een mooi toevoegsel tot enige tuin, maar dit impliseer jy moet met een tuinslang of gieter nat maak, of nie. Voor diegene wat vergeet om potte nat te gooi, of as jy so weggaan met vakantie, is het makkelijk om je pot nog steeds nat te hou deur 'n eenvoudige dripstelsel te installeer. Willie het een dik pijp van die kraan af aangelê en nog een in die pot gesit. Hy verbind die twee met een dunner pijpie wat buigbaarder is. Die pijp in die pot kry tussen 5 en 6 gaatjies in. Om hom te verdoesel en ook vog in te hou, word handevol bas bo in die pot gegooi. Volgens Willie help hierdie druppery nie veel as jy nog steeds moet thuis wees of ewig onthou om die kraan oop te draai nie. Hierdie stelsel van ons werk met 'n battery aangedrewe rekenaar. Ons moet hom net programmeer, die dik pyp insit en dan kan ons boompie begin water kry. So bespaar jy water, want nou gaan dit alles in die pot in en verdrink die patio nie ook nie. Dit is wys om jou hele tuin met 'n sprinkelstelsel uit te lê wat aan 'n boorgat gekoppel is. Hoewel jy aanvanklik 'n paar rand hoes, spaar jy uiteindelik heel wat op jou munisipale rekening. Carol was besig om 'n ou staatmaker, die suurlemoen, te oes. Sjoe, is dit nou die tyd om jy aan te kom? Ek het 'n hele boord leeg gepluk. Dit lyk omtrent so, nee. Daar is veral twee soorte wat baie gewild is in die groentetuin en dit is jou Eureka suurlemoen wat ons nou hier het. Jy sal sien 'n mooi gladde skil, geel en die wonderlike van hom is hy dra die hele jaar. En dan is daar die ander ou staatmaker, die Kaapse grove skil. Hy is donkerder van kleur en hy dra eintlik net aan die begin van die somer. Maar die kumquat lyk ook prachtig. Jy sal sien hy het nou 'n prachtige diep oranje kleur en dit wys vir ons hy is nou gereed om gepluk te word. Terug na water. Willie het net nou gesê, citrusbome het baie nodig. Maar onthou, in die winter is eenmaal per week goed.